Hartlik welkom by Op die Tafel. Goeiedag ook van my kant af. Ons het partymal hierdie sien van mense se pragtige plante in hulle huise en ek sien nou die dag hierdie orchidee wat so op 'n toonbank uitgestal word en ek is onmiddellik aangegryp deur die mooi blomme en ek sê, wow, kyk hoe mooi lyk hierdie blomme. En toe ek naby aan dit kom en aan dit vat, jy mag mos nie eintlik aan 'n orchideeplant vat nie. Toe ek so vat, toe kom ek agter, dit is 'n plastiekplant. Ek was so teleurgesteld. Maar ek het besef, partymal is dit die plasties wat deurkom. Daai mombakkie, daai skyn gesig wat mense het en dan is dit eintlik dit wat jou afsit. Ek lees in Lukas 6 vers 46. Watter sin het dit dat julle my aanspreek, Here, Here, en nie doen wat ek sê nie? Het jy al die uitdrukking gehoor, mooi van ver, maar ver van mooi? Partymal is dit regtig net dat as en nie as kind van God regtig doen dit wat God van jou vra nie, dan is jy eintlik ver van mooi af. En dit wat ek en jy moet bereik is om te word meer soos Jesus, om te kan sê, ek het weggekom van daardie prentjie wat net mooi lyk, maar as mense aan my vat en aan my voel en naby aan my kom, dan is ek eintlik nie meer so mooi nie. Dis waar die geheim daarvan lê dat Jesus sê, julle noem my Here, Here, maar julle doen nie wat ek sê nie. Dis een van die eerste lesse wat ons kinders leer om vir hulle te sê, luister as pappa praat. En dan sê ons, doen wat ek vir jou gesê het om te doen. Dis presies wat Jesus vir ons sê. Dit help nie, ons wil net kan sê, Here, Here, maar die doen wat ons moet doen, dit het nie in ons lewe gerealiseer nie. Ek bid regtig dat jy dan so sal lewe, elkeen van ons, dat ons kan sê, ek doen dit wat Jesus vir my sê om te doen. Kan ek saam met jou bid? Dankie Abba Vader, dat ek op so 'n manier kan leef, wil leef, dat dit wat U my geleer het, dat ek dit doen. En dat ek nie net sê, Here, Here, maar glad nie in hierdie verhouding met U leef nie. Dankie dat wanneer mense naby aan ons kom staan, hulle gaan agterkom, ons is nie fake nie. Ons is regtig die afbeelding van wie Jesus is. Ons dank U in Jesus naam. Amen. 'n Mooi dag, totsiens.